Geliefdes, ons tema vanoggend is vergifnis. Ontvang die seën van God die Vader, ons Skepper, Jesus Christus die Seun, ons Verlosser, en van die Heilige Gees, ons Trooster. Ons skrifgedeelte vanoggend is vanuit Efesiërs 2, vers 1 tot en met vers 10. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons, wat dood was, as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep, om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Die verhouding tussen kind en ouer is besonder ingewikkeld. Ouers is lief vir hulle kinders en kinders lief vir hulle ouers. Maar waar laat dit ons met slegte en verkeerde optrede? Ouers probeer hulle kinders reg opvoed, hulle goeie morele waardes leer. Meeste huishoudings het huisreëls, 'n basiese stel lewensreëls en hulpmiddels om kinders te beskerm. Die reël om 'n sekere tyd by die huis te wees is byvoorbeeld een so 'n reël. Tog breek en oortree kinders dikwels die reëls. Daar is sekere gevolge en gewoonlik 'n bepaalde straf wat dan toegepas word. Dit is daarom nie verbasend dat die Here sy verhouding met ons vergelyk met die verhouding tussen ouers en hulle kinders. Die Here is ons hemelse Vader en ons is sy kinders. Maar wat gebeur met ons verhouding met ons hemelse Vader wanneer ons verkeerd optree, reëls verontagsaam en wette oortree? Ek wil hier vandag die woorde van Eleanor Cowell meedeel. Mevrou Cowell het die volgende vir haar seun gesê: Our never-ending faith in Ted, our faith that he is innocent, has never wavered, and it never will. Ted was the best son in the world, thoughtful, responsible, and fond of his siblings. Sy het aan haar seun die volgende gesê net voor sy dood: You'll always be my precious son. Mevrou Cowell se seun is die bekende reeksmoordenaar van Amerika, Ted Bundy. Ted Bundy het ten minste 30 moorde erken. Daar is moontlik meer. Meneer Bundy is in Amerika tereggestel vir hierdie moorde. Steeds het sy ma kort voor sy dood vir hom gesê dat hy haar kosbare seun is. Dit is dalk te veel om te verstaan. Hoe kan 'n ouer steeds lief wees vir haar kind nadat hy meer as 30 moorde gepleeg het? Dalk is die antwoord eenvoudig net liefde. Dit is die beginpunt van die liefde van die Here vir ons. Geliefdes, vandag moet ons 3 baie belangrike punte met mekaar deel. Eerste, ons almal het sonde. Ons lees dit hard en duidelik in Efesiërs 2. Hoopelik is een van ons nie 'n reeksmoordenaar nie, maar ons elkeen het waarskynlik al moord oorweeg. Ons hou nie noodwendig daarvan om daaroor te praat nie. Ons hou nie daarvan om dit te erken nie. Ons hou nie daarvan om dit te hoor nie. Maar dit is 'n feit. Ons elkeen het sonde.
Ons elkeen doen verkeerde goed. Ons oortree op die een of ander manier die wette van die Here. Ons wil nie sonde doen nie. Ons wil nie die Here se wette oortree nie. Maar ons is nie gevrywaar van sonde nie. Ons is menslik en sonde is deel van ons menslike natuur. Die tweede belangrike punt is dat die sonde gestraf word. Die Here is regverdig. Ons het dit in Efesiërs 2 vers 3 gelees. Hy straf sonde. Hy straf ongehoorsaamheid. Ons leef in 'n land waarin misdadigers dikwels wegkom met hulle oortredings, maar niemand kan wegkom vanaf die Here met hulle oortredings nie. Verkeerde optrede sal gestraf word. Die derde belangrike punt is dat Christus ons straf gedra het en ons sonde vergewe. Dit is die pragtige belofte wat ons uit Efesiërs 2 ons eie moet maak. Christus is die voorspraak by die Vader. Ons hoef nie die straf van sonde te vrees nie. Wanneer ons sondig, mag ons die Here vra om ons sonde te vergewe. Die Here vergewe ons, omdat Jesus reeds die straf van die sonde aan die kruis gedra het. Dit bring ons by dankbaarheid. Vanuit dankbaarheid probeer ons om nie te sondig nie. Ons probeer soos Efesiërs 2 vers 10 leef. Geliefdes, daar is baie mense wat redeneer dat die coronavirus 'n straf van die Here is. As predikant, maar meer as dit, as vrygespreekte gelowige, stem ek nie saam nie. Ek glo hierdie virus is 'n verskriklike wreedheid, 'n pes, 'n plaag. En ek glo dat die Here in hierdie tyd steeds saam met ons in hierdie tyd is, ons hierdeur sal dra, in sy groot liefde, in sy groot genade en in sy ontferming. Ons is nooit alleen nie. Kom ons bid saam. Ons Here en Hemelse Vader, ons vra vandag dat U ons sonde asseblief sal vergewe. Help ons om te lewe soos wat U van ons verwag. Gee ons U liefde, 'n liefde vir die kerk, 'n liefde vir die werk, maar ook 'n liefde vir mekaar, 'n naaste liefde. Ons vra dit alles in Jesus naam. Amen.